So ek is van Wesbank. Is 'n baie klein gemeenskap hè. Baie almal is altyd in die straat en so dis baie warm as mense daar inkom. Dit het sy ups and downs, dit het sy negatiewe kante, maar overall is dis 'n baie lekker plek om te bly. Ja. Baie besig. Nie besig in 'n sin van almal is in jou besigheid nie, maar besig soos almal is in die pad, almal is met mekaar. Yes, so besig ja. Ek sal seker sê dat daar is nie baie goed wat verskil in my dorpie nie, maar ek dink seker hulle vrugte is baie nice. Die ding wat meestal van die mense wat ek nou van weet in my gemeenskap doen vir fun is die dans, party, drink. Aan die ander kant is daar mense wat hou van kerk toe gaan. Maar wat ek wel sien is dat daar is baie mense wat volunteer om kinders skool toe te vat en huis toe te bring. Baie wat volunteer om skoon te maak in die gemeenskap. So dis wat ek nou kan raak sien. Ek dink die feit dat hulle saam staan wanneer daar mense is wat in die nood is, so hulle sal altyd mekaar verdedig, ja. Ek dink dit sal baie beteken. Nommer 1, daai dorpie wat ek kan bly word hier reg raak gesien nie. Ek dink dit sal net meer recognition bring na 'n klein plek soos Wesbank en meer mense sal besef dat daar is mense wat gawes het en ons kan ook dinge doen soos die res van die land dit kan doen, ja. Die liedjie wat my sal laat dink aan my gemeenskap sal ek sê is my audisie liedjie, Heaven. Ja, dit is wat ek sal sê wat vir my laat dink aan dit.